Daar is gedeeltes in die woord wat 'n mens dwing om uit mense gemaksone uit te klim. En hierdie gedeeltes is gewoonlik baie naby aan 'n mens se hart. Ek weet nie wat se gedeelte is naby aan jou hart vanmôre nie, maar die gedeelte wat naby aan my hart is, is Johannes 14 vers 12, waar Jesus vir ons sê dat die wat in hom glo, dieselfde werke gaan doen as wat hy gedoen het en dan nog meer. Nou wanneer ek na hierdie gedeelte luister, dan dwing dit my om drie dinge te doen. Die eerste ding wat dit my dwing om te doen, is dit dwing my om groter te droom. As Jesus vir my sê dat ek dieselfde werke gaan doen as wat hy gedoen het en dan nog meer, dan natuurlik moet ek kan begin droom rondom wat ek alles sal kan doen en wat ek alles sal kan bereik. As mens kyk na sy lewe en die ongelooflike dade wat hy gedoen het. Die tweede ding wat dit my dwing om te doen is, dit dwing my om in God se teenwoordigheid te wees en dit dwing my om my afhanklikheid aan hom te verkondig en te sê, Here, ek is so afhanklik van u. Ek het u nodig. Die derde ding wat dit my dwing om te doen, is dit dwing my om my standaard te lig. Dit is amper asof Jesus sê, as jy 'n normale Christen wil wees, is hierdie die standaard wat jy moet lewe. Maar ek stel vir jou 'n groter standaard. En vanmôre wil ek hier aanhit. Christus het gekom en hy het ons 'n groot standaard gegee. En wat hy vir ons gesê het, hier is die lyn. Wees meer as net gemiddeld. Lewe 'n lewe wat meer as gemiddeld is vandag in jou lewenswandel.